Die Noordwesdorpie Sannieshof is 100 km suid van die provinsie se hoofstad Mafikeng en suidwes van Lichtenburg geleë. Sy ontstaan is te danke aan 'n onderwyser wat 'n pospunt begin het, maar meer daaroor later. Sannieshof lê in die hartjie van een van Suid-Afrika se grootste graanproduserende dele en ek staan op die dorp se kenmerk in 'n baken, die silo's. Wanneer is die silo's opgerig? Silo's is gebou in 1960 amptelik geopen. Hierdie kompleks waar ons by staan is was aanvanklik 74 buise, soos jy hier kan sien op hierdie foto en later hier in die agtergrond is dit uitgebrei met nog 30 buise. En soos dit vandag daar lyk, is daar 104 buise. Of vandag lyk dit nou so lekker rustig, maar ek neem aan hoogseisoen is julle seker nogal besig. Ja, dit gaan baie rof hier, so daar's 300 vragte wat ons elke dag aflaai, omtrent so 3000 ton. Dit sluit wit en geel mielies, sonneblom en graansorgum in. Die silo se volkapasiteit is 200,000 ton. Die dorp het ontstaan toe 'n onderwyser in 1902 'n privaat skool gestig het en soos genoem, aansoek gedoen het om 'n posdiens. Dit is toegestaan deur die posmeester van Lichtenburg en toe is die Sannieshof kantoor vernoem na sy vrou Sannie. In 1906 word die treinspoor aangelê tot by Sannieshof en word die Sannieshof halte genoem. Met die 89 sluit die stasie. Groot gedeeltes van die stasie bly gelukkig behou en vandag word dit as 'n restaurant bedryf. Binne-in Toetsie's Teetuin, soos die restaurant heet, het oom Piet en Hendrik Dreyer op Dieter gewag. Hulle vertel dat hierdie deel van die Noordwes 'n groot rol gespeel het in die Anglo-Boereoorlog. Oom Piet, ek hoor jou pa was betrokke gewees by die slag van die Klipdrift. Dis reg. Terwyl die geveg aan die gang was, is Lord Methuen gewond. Beenaal geskiet het aan hegtenis geneem en ons het oorgegee kort daarna. Geveg het nie baie lank geduur het my pa gesê nie. Maar die kanone het geblou skiet. Generaal het my pa Billetjie genoem, hy was 'n seksieleier. Sy bevel was, Billetjie ontset die kanone. Storm hy met sy seksie op die kanone af. Maar luitenant Misham het geweier om oor te gee. Hy sê, ek sterf liever dan om oor te gee. En hy en my pa het feitlik onder twee geveg. Dis of jy of ek. En my pa het eerste geskiet. En hy het sy hierdie geweer, het, was luid na dies, maar hy het hom toe gevat. En die rest van die oorlog het hy met die geweer deurgegaan. Is daar nog ander memorabilia ook van die skermutseling? Ja, ons het hele paar is, onder andere hierdie trommeltjie, wat aan Stanley behoort het. En dan Stan verseker my dat hierdie medicijn wat in hierdie kartonhoudertjie is, het nog van die oorspronkelik is, wat 100 jaar terug in die trommeltjie was daar so. Hendrik gaan wys vir Dieter volgende die Skuttehuis, 7 km suid van Sannieshof. Dit was amper afgebrand deur die Britse Kitchener tydens die slag van die Klipdrift op 7 Maart 1902. As hierdie huis kom praat, sou hy seker baie stories gehad het om te vertel. Hierdie huis is gebou in 1883 en het tot 1966 deur drie geslagte HW Skutters sy bewoon voor 'n nuwe huis gebou het. En as hy hier in waar Tant Katrina gelê het met die paar dae oor babietjie, toe Methuen om die huis laar opgeslaan het, en hulle al die goed weggevat het, binnenkant al die kos, niks oor gelos, het hy drie dae oor baba nie. En het al die houte, wat in omgeving wat begin met mekaar maak, om die huis af te brand. En toe kom daar een joiner, wat aan hulle goed bekend was, en die kompleit dat hulle nie huis moet afbrand nie. En in sy bemiddeling het hulle toe nie afgebrand nie. Maar toe was daar ook nou een barmhartige Samaritaan tussen Engelse gewees. En die geesterkie het hy gekom en stil ook bykie kondensmak tegengegooi, wat dan Kato sy leven gered het. Hy het ons vertel, sy was so swak gewees, dat haar ma moes sy veerkie voor haar neusie hou, omdat hy kon sien of sy nog asemhaal. Ek het hier een foto van tante Kato, die babiek wat hier geleid, hy is op die foto's geneem toe sy 83 jaar oud was en blakend gesond gewees in haar som. En dan het ek een foto wat 1986 van hierdie ouwe huis geneem is, wat hy nog baie mooi was, en nie so wat hy nou hier lyk is. Sannieshof het tans so wat 1300 inwoners. Dit vorm deel van die Hartsmeander, 'n toerismeroute wat vernoem is na die Hartsrivier wat naby Lichtenburg ontspring en dan suidwes vloei.
Tant Hannikie Nel se popversameling kan jy op die route sien. Sy het so wat 400 wat sy van kleins af versamel. Hier is poppe wat van celluloïde, lap en van porselein gemaak is. Al hierdie poppe is soos babas vir tannie, maar wat een is die kosbaarste? Die ou pop wat al oor die 80 jaar oud is. Haar naam is Stefanie. Daai een wat langs aan is 61 jaar. Haar naam is Elsie. Sy het nog haar oorspronklike klere wat sy ingekoop is. Watter van hulle die meeste sentimentele waarde? Ah, seker die een wat my ma gemaak het, toe ons nog klein gewees het. Haar naam is Gogabi. Daardie eenetjie het ek een kersfees by 'n polisman gekry. Ek en my sussie was in die winkel, toe sê die polisman, ons twee moet vir ons iets kies wat ons wil vir kersfees het. Toe kies ek die pop, en sy kies haar radio. En kersfees, toe kry ek my pop en sy kry haar radio, toe sê ek is so spyt, ek het nie ook in die hierdie ding gevat nie. Sedert die Hartsmeander route in 2007 gestig is, stop meer toeriste by plekke soos Tant Hannikie se popversameling en die Nieuwshoop Atelier. Dit is 13 jaar terug deur 'n boervrou Louise van Rooyen begin en sy doen al die ontwerp en afrondingswerk self. Dis omtrent 'n muurnes van bedrywighede waarmee jy besig is. Ja, en ons gaan so voort dag na dag, maar my motivering en my energie kom ook hoofsaaklik uit die grond uit. En as ons teruggaan na die muur is vir my absolute, al is hy hoe klein en hoe besonders klein, het hy 'n ongelooflike drif en dryf. En jy sal ook nooit sien dat hy gaan stil sit in die sonnetjie lê en voete in die lig sit nie. So hy is baie gedrewe en dit is my motivering ook om so te wees op die plaas en ander te motiveer en te inspireer. Louise en die klompie vrouens wat haar help, doen net in die somer hulle pottebakkerswerk. Die winters in die area is heeltemal te koud om klei droog te kry. Waarmee is jy besig? Ek maak die koppies, ons noem hulle die tralala koppies, of die groot oor koppies, en ons gebruik om die koppie te drink, tee of soop, of die blomme in te sit. Die koppies word met die vloeibare klei gipsmetode gemaak. Dan word ander items soos hoenders met vormklei gemaak, terwyl Louise ook op die pottebakkerswiel werk. Nou vir iets heeltemal anders. Die Sannieshof distrik is geseend met heelwat roofvoëls, wat ongelukkig soms in die pad van mense beland. Hierdie beseerde voëls word na die uilma van die distrik, Celeste Morkel, geneem. Ah, Celeste, nou verstaan ek hoekom die mense jou die uilmama noem. Wat is hierdie een se naam? Dis Diesel, hy is 'n ooruil. Hy het eendag baie laat hier aangekom. Hy sy vlerk is af, hy sal nooit weer kan vlieg nie. En ek gebruik hom nou vir opvoedkundige doeleindes om mense te leer meer oor uile. Juist die rede is omdat mense so oningelig is oor diere, wil ek hulle net bietjie meer vertel van hoor hierso uile is nie daar om dood te bring nie, want ek dink dan moes ek al 7 keer gesterf het. En ook net om hulle te sê, hoorie, dis nie 'n gewone dier wat jy in 'n hok kan sit as 'n troeteldier hou nie. Hulle is baie sensitiewe diertjies, so hulle het regtig verskriklike baie sorg 24 hours nodig. En die valkie agter jou kop? En dis Frankie. Kom Frank. Ek het hom in hierdie week gekry en ek was verbaas hoe maak hy was toe ek hom gekry het. En Frankie is 'n gentleman. Soos jy kan sien, sy vlek is ook gebreek, ook weer eens iemand wat nie gekyk het waar hulle gery het nie en hy is beseer in die proses en hy sal ook nooit weer kan terug in natuur toe nie. So nou gaan ek na Frankie kyk en saam gaan ons nou maar probeer om die wêreld te konkor en mense te leer hoor hierso. Ons maak nie lelik met julle nie, moenie lelik maak met ons nie. Celeste neem voel soos hierdie na skole, as ook die Barberspan Natuurreservaat hier naby vir opvoedingswerk. Nog iets interessants, naby Sannieshof is 'n 14 jaar oue swaanboerdery. Daar kom net 8 soorte voor in die wêreld en hier word daar met 3 daarvan geboer. Jy het pragtige swane, is eerste keer dat ek swart te sien. Ja, Dieter, ons het regtig baie baie mooi swane. Ons het swart swane, die nude swane of wat die meeste mense praat van wit swane en dan ons het 'n paar swart nek swane daar. Hierdie is nou broeityd. Die kleintjies wat jy hier sien is 4 weke oud, Dieter. Daai swart swane wat jy in die tuin sien is nou 3 maande oud. Die wat saam met hulle loop is al 6 maande oud, dan begin hulle mooi in hulle volkleur raak. Hulle verloor die bruin vere en word pikswart en die snavel word al rooier.
Hulle is nogal baie verskillend in hoe hulle reageer op mense. Die witswane is 'n meer elegante en stadige voel, terwyl die swartswane spelerige en besige karisma aan hom. Die swartnekswane is 'n baie skaam voel. Hy is ook nie baie lief om regtig tussen baie mense te kom. Die swane word op 6 maande verkoop aan ander boere of mense wat hulle vir die mooi wil aanhou. By die Granaatkombuis het die Sannieshof Hoërskool se gasvryheidsstudente ons met hul talente bederf. Nog een van hulle leerders is Anay Lombard wat pas 'n fantasieboek The Dream Keeper bekend gestel het. Sy lees 'n uittreksel uit 'n gediggie van haar voor. In die aande as ek opkyk na die hemel, kan ek al die sterre sien. In die stad is daar nie sterre nie, want hulle is almal hier. En as die sterre wegkruip agter 'n wolkkombers, is ek ook bly, want dit is 'n belofte van reën. Ja, dis 'n droë wêreldie, 'n stof wêreld, maar dit is my wêreldie. Wel, ek sou dit in my eie woorde beter kon beskryf het. Nou ja, dit was Sannieshof in 'n neutedorp, nog 'n dorpie wat Pasella gasvry ontvang het. Totsiens, ons sien julle volgende week.